Watse rol speel vriendskap in 'n mens se lewe? Ek dink die suksese van sosiale media is te wyte aan die feit dat almal van ons 'n behoefte het aan aanvaarding. Ons wil iewers behoort, deel vorm van 'n groep mense. Nou daar's talle Afrikaanse uitdrukkings wat handel oor vriendskap. Meng jy met die semels en die varke vreet jou op, het my ma altyd vir my gesê. Uister slyp uister. Selfs 'n arm man se buurman verstoot hom, 'n ryk man het baie vriende. Die Bybel maak selfs ook 'n klompie uitsprake oor vriendskap en ek haal vandag 'n spesifieke een aan uit Spreuke 18 vers 24. Maats kan jou breek, maar daar is ook 'n vriend wat nader is as 'n broer. Ja, ja, Thomas, ons weet reeds waaroor jy met ons gaan praat. Jy moet nie met die verkeerde vriende meng nie, want die teks sê hulle kan jou breek. Nee, ek wil vandag vir jou vra, watter vriend is jy? Is jy maar net daar die vriend wat op die periferie beweeg, kom ons sê maar op die periferie en sommer lê, en nie regtige invloed op jou vriende se lewens het, of regtige verskil in hulle lewens maak nie? Is jy daar die vriend wat nie regtig belangstel nie? Of is jy 'n vriend wat regtig die liefde van God teenoor jou vriende lewe? Is jy bereid om opofferings te maak? Of is jy maar altyd net die een wat energie van jou vriende aftrek? Jy's eintlik net hulle vriende omdat jy hulle nodig het wanneer dit met jou swaar gaan, as jy op hulle kan steun. Ek wil jou vandag uitdaag. Vra jouself hierdie vraag af, toets jouself. Sou jy met jouself 'n vriend gewees het? Sou jy daarvan gehou het om bevriend met jouself te wees op die manier hoe jy jou vriendskap teenoor jou vriende uitlewe? Om 'n ware vriend te wees, vra opoffering. Dit is moeilik. Maar onthou vandag hierdie teks in Spreuke. 'N ware vriend kan nader wees as 'n broer. Mag jou vriende van jou sê dat jy 'n nabye vriend is. Iemand op wie jy kan staat maak. Want dit is mos wat Jesus vir ons was. Iemand wat sy lewe vir sy vriende afgelê het. Kom ons bid saam. Almagtige God, ons hemelse Vader, dankie dat ons mag weet dat U bereid was om vir ons opofferings te maak. Here, en ons as U kinders is ons baie keer nie bereid om eers opofferings vir ons vriende te maak nie, wat nog te sê ons naaste. Ons gebed is, Vader, lei ons so deur die Gees dat ons iets van hierdie opofferings sal uitlewe. Dat ons 'n verskil in die mense rondom ons kan maak, dat ons amper U ligdraers hier kan wees. Ligdraers wat vir ander ook lig gee. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Hy wat sy lewe vir sy vriende afgelê het. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. As jy 'n ware vriend wil wees, deel dalk hierdie evangelie met jou vriende. Want dalk maar dalk mag jy vir die eerste keer 'n verskil in hulle lewens. Tot 'n volgende keer.